Welkom by ons Paas erediens. Ons lees vandag Filippense 2 en ek gaan so 'n klein bietjie gesels oor immigrasie en oor jou roeping. En jy's welkom om in hierdie week op my vrae te stuur uh WhatsApp uh, dan sal ek sommer daarop antwoord. 0825749191. Ons is nie volgende week Paas nie. Dis uh, Paas naweek en jy kan na die gewone goeie Vrydagdiens 9uur en dan ook die Paas Sondagdiens kan jy luister om 9uur op Sondag uh die normale YouTube kanaal en natuurlik in die kerk ons kan 100 mense daar uh akkommodeer en ons gaan nagmaal natuurlik hou op Vrydag so jy is baie baie welkom daarvoor. En hier's 'n bietjie nuus oor pas in my maand Ons Vader, dankie dat ons saam kan kom en saam kan stem en van U kan vra dat U in U gees en deur die gees en deur die woord met ons praat, dat ons hierdie woord nie maar net as 'n klomp swart letters op 'n wit agtergrond sal sien nie, maar dat ons regtig dit sal hoor as U woord en dat U in ons praktiese lewe van elke dag sal inpraat. Baie spesifiek oor drome wat ons het Uh, vir ons lewe, 'n roeping wat ons uh, dink dit op ons lewe is en dat ons regtig dit kan meet aan wat u sê sodat ons gehoorsaam aan u ons lewens kan leef. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. As jy enigiets sou kon doen, wat sou dit wees? Ek bedoel nou, toe ek jonk was, laerskool, wou ek 'n goeie sportman gewees het. Ek het raakpi gespeel, ek het later 'n bietjie squash gespeel. Maar atletiek was eintlik op daai stadium my groot ding. Was nogal vinnig geweest en ek onthou in die laas laerskool ek so net geraak raak in die 12 sekondes vir 100 meter. Ek onthou eh uh, dat ek eh uh, Kuitsenbartoe en Stellenbosch toe in Stel in is gaan kyk het na Paul Nash wat daai tyd hy groot uh, Suid-Afrikaanse kampioen was. Hy het die eerste Suid-Afrikaner geword wat 10 sekondes flat gehardloop het vir die 100 meter. En dit was ongelooflik 'n voorreg om daar toe te gaan kyk en te sien hoe hy, die laaste 30 meter net vryg onder ouens uittrek en dit dit was my droom. Toe breek ek my been. En toe's ek nie meer so vinnig nie. Toe ek in die hoërskool kom nie en ek moes 'n paar ander sporte moes ek uh, moes ek beoefen. Nou, waaroor droom jy? Miskien wil jy die golfbal 300 meter ver slaan? Of miskien wil jy 100% vir wiskunde kry? Of miskien wil jy doodgoen eerste in jou klas staan of in die skool of in die land? Uh en 'n sekere sin is daarm ons nie 'n perk op dit wat mense kan droom vir wat jy kan presteer met uh met skoolwerk nie. En ehm uh, ek wil ook by jou hoor nou, hoekom is dit vir jou belangrik? Uh wat sit daar agter wat jou dryf om daai droom te bereik? Is miskien vir die eer wat daaraan gekoppel is dat as jy eerste staan of jy verse slaan of uh die beste doen in iets dat mense jou eer sal gee? Of is dit miskien vir die beloning daarvan dat jy weet dat as jy op 'n sekere manier presteer, sal jy uiteindelik goeie kursusse kan volg en sal jy 'n goeie loopbaan kan volg en sal jy baie geld kan maak en op daai manier baie geluk hê, by vooruitbeet hê, maar ook bewonder word vir die prestasies wat jy behaal het. Of miskien is dit vir die status. Doodgoed dat mense na jou sal kyk en sal dink maar o, oh, jene hierdie man, hierdie vrou is regtig besonder. En jy soek eintlik daai verering en daai beloning dat mense dat mense 'n soort van vir jou 'n bietjie hoër status gee as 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 ander het. Nou is natuurlik niks verkeerd daarmee om jou talente te gebruik nie, om kompetent te wees, om die beste in 'n spesifieke dissipline of in atletiek of op die sportveld te wees nie. Maar in die Christelike lewe werk ons 'n bietjie met 'n ander waardestelsel. Uh, dit gaan ook oor ons motivering. Hoekom ons goed wil wees in 'n spesifieke ding. Waarom doen ons wat ons doen? Uh, met watter doel doen ons wat ons doen? Ons sien Jesus is ons voorbeeld. Hy is 'n voorbeeld vir ons in alles, ook in wat ons in die lewe doen. En dit verander alles. Paulus skryf daaroor in eh uh, Filippense 2, hoofstuk 2 van Filippense. En Ek gebruik sommer 'n betaling wat ek gemaak het van Eugene Petersen se the message wat eintlik vir die beste oordra wat wat in hierdie teks staan. En ek wil uh, vir jou uh, dit dit voorgee en en net dat jy moet lees en en moet moet regtig goed nadink daaroor oor wat dit vir jou sê. Uh, dat jy kan verstaan wat Jesus wil hê jy moet doen met jou lewe, met jou gawes, met die geleenthede wat hy vir jou gee. Want Paulus sê vers 1 tot 4 as jy enigiets ek kry deë Christus te volg. As sy liefde 'n verskil in jou lewe gemaak het. As die gemeenskap met die Gees iets vir jou beteken. As jy 'n hart het, as jy omgee. Doen my dan 'n guns. Stem saam met mekaar. Wees lief vir mekaar. Wees diep geestelike vriende. Moenie na die voorkant toe druk nie. Moenie jou pad boontoe met mooi woorde oop praat nie. Sit jouself op sy en nie op ander om vooruit te gaan. Moenie versot wees op jou eie voordeel nie. Vergeet jouself lank genoeg om iemand anders te help. So Paulus herinner ons daaraan dat God gawes vir ons gegee het nie maar net ter wille van onsself nie. Nee, hy het dit gegee sodat ons hom kan dien daarmee en sodat ons ander mense kan dien met ons gawes. Hy het vir ons 'n klomp vriende gegee. Diep geestelike vriende wat saam met ons daai pad kan kan loop en hulle belange moet ook voorop staan vir ons. Ons moet nie die hele tyd voor in die koor probeer wees nie. Ons moenie die hele tyd onsself voor in die ry probeer indruk nie. Ons moet ons nie met mooi woorde probeer oop praat, ons pad na boontoe probeer oop praat nie. Nee, ons moet omgee vir die mense rondom ons, vir al die mense wat naby aan ons is. Soos hierdie atleet waarop ek op die internet afgekom het, Simon Cheprat Hy was op pad om die 10 km uh, by 'n baie groot wedloop in Egeria te wen. En om die ware te sê, dit sou die tweede keer wees dat hy op die eerste keer dat het uh, vir die tweede keer die wedloop sou wen. En toe sien hy sy opponent Kenneth Kipkomoi eh uh, val. En sonder om te dink, het hy eenvoudig afgebuk om opgetel en ehm uh, eenvoudig vir hom eh uh, saam met hom gehard tot totat hy oor die wenstrek kon gaan. Maar daarmee het hy sy plek geprysgegee. Ek durf nou vra na hom, maar, maar hoekom het jy dit gedoen te sê my dad told me one day when you walking and you meet a sick person on the road help him do not leave him so that was the first thing that came to my mind when I saw my friend on the ground interessante van daai storie is dat uh, mense was so geïmponeer met sy manier van optree uh, dat hulle insameling begin het en vir hom 'n groter bedrag gegee het as wat die pryskaart sou gewees het as hy die wedloop sou uh, sou sou gewen het sou hy net 'n bietjie van 'n beloning gekry, maar myn iets wat sy hart vir ander mense het, het hy geïllustreer. En dit is wat ons in hierdie teks hoor. Dat Jesus sê dit daai tipe gesindheid moet in ons alledaagse lewe wees, noodwendig altyd in 'n bed klaap soos wat hierdie ou dit nou gedoen het nie, maar in ons manier van werk met mekaar is dit die tipe gesindheid wat daar in ons moet wees. En dan gaan Paulus verder, 'n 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 vers 5 tot 8, hy sê dink aan jouself soos Christus Jesus aan homself gedink. Het ai dit sê Jesus het gelyke status met God gehad. Maar dit is soveel van onsself om te dink dat hy aan die voordele van daardie status moes vashou, ongeag wat nie. Glad nie. Toe die tyd aanbreek, het hy die voorregte van sy Godheid op sy gesit en die status van 'n slaaf aangeneem. Mens geword. Dis wat dit vir hom beteken het om 'n slaaf te wees, dit was om 'n mens te word. En nadat hy mens geword het, het hy mens gebly was 'n ongelooflike vernederende proses. Hy het nie spesiale voorregte geëis nie. In plaas daarvan het hy 'n selflose, gehoorsame lewe gelei en daarna 'n selflose, gehoorsame dood gestirf. En die ergste soort dood wat daar is, 'n kruisiging. Sy so Paulus sê die geheim van die lewe is om aan onsself te dink soos wat Jesus oor homself gedink het. Hy het gelyke status met God gehad. Hy was God. Maar hy het nie krap agteraan vasgehou nie. Hy het nie droom gehad dat hy hierdie wêreld wat uh nie vir God gedien het nie en wat in hulle sonde vasgevang was. Hy het hierdie droom gehad dat hy hulle wou versoen met God. Hulle die pad na na God vir hulle wou oopmaak, 'n brug wou bou tussen mense en God. En daarom, omdat hy op 'n ander manier dit kon bereik nie, het hy sy status as God op sy geset. 'n mens geword sodat hy die boodskap van God vir hulle kon bring, maar nog dieper as dit, vir hulle kon sterf aan die kruis, vir hulle sonde betaal as 'n sondelose mens, sodat hulle die pad na God kon ontdek, sodat hulle vergifnis vir hulle sonde kon ontvang en hulle in 'n verhouding met God weer kon kom, sodat hulle saam met God ook die ewigheid uh, 'n 'n nie geskenk wat hy gegee het vir elkeen wat aan hom glo, dat hulle saam met hom in die ewigheid kon ingaan. Dink, nou, ons moet verstaan dit was 'n ongelooflike vernederende proses. En hy het hierdie spesiale voorregte op homself opgeeis nie al kon hy hy het byvoorbeeld 'n uh, legioen uh, engele gehad wat hom te help kon snel as hy in 'n probleem kom hy het besluit nee hy gaan nie dit doen nie hy gaan daai voorregte los sodat hy 'n doodgewone mens kan wees wat verander kan leef en God se genade vir hom kan gee en op dié manier hulle met God kan versoen en dis die tipe lewe wat Jesus van ons vra om om nie net die beste te wil wees terwyl hy vir onself nie maar om uh, die voorregte wat God ons gegee het, die gawes wat hy ons gegee het, die geleenthede wat hy vir ons gegee het, om dit te gebruik om ander mense se lewens uh, te verryk. En net ook is ie iets wat van jou op jou afgeforceer kan word nie. Iemand anders kan nie sê jy moet dit doen nie. Nou die oomblik as jy maar anders jou probeer forceer en jy dit nie vrywillig doen nie, wel dan dan is dit voorop jy word net voor gedwong. Uh, dan dan uh, misse mens die doel. Die doel is dat jy vrywillig dit afgee. Maar as jy dit vrywillig doen, is daar waarde daarin. As iemand anders dit van jou af net het geforseer, dan is daar geen waarde, geen betekenis daarin nie. Al wat dit beteken, is die ander persoon probeer homself oor jou verhef en dis presies wat hierdie teks nie wil sê uh, moet met gebeur nie. En ek wil dit illustreer met die wonderlike storie van Jean en Elisabeth Elliot. Dat Jean met op 6 jaar geouderdom het hy die Here leer ken uh en hom begin glo uh se vergifnis van sondige gevra en uh hy was 'n verskriklike avontuurlustige kind en sy ouers het hom aangemoedig om uh avontuur te soek in die lewe maar om dit vir die Here te doen en in die Here te doen. En so kry Jim die die roeping om na Ecuador te gaan om daar onder die Quichua volk veral die Huarani, 'n stam in Ecuador om onder hulle te gaan werk. En hy het na 'n Bybelkollege so gegaan in die 40er jare. En toe het hy saam met 'n klompie vriende het hulle begin uitryk na die Jaoranie mense in Ecuador. Al probleem was dat hierdie stam was baie baie gewelddadig en hulle alle vreemdelinge wat na hulle toe gekom het en wat ook uitgeryk het na hulle het hulle uh, doodgemaak. Uh, dit was 'n verskriklike wreedaardige en gewelddadige volk. Maar dit het Jim en sy vriende nie afgeskrik nie. Hy skryf op 'n punt in sy dagboek in daai tyd sê uh, en hy haal die teks in Lukas 9:24 aan. Elkeen wat sy lewe red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit red. En hy het daar by geskrywe: Hy is geen dwaas wat gee wat hy nie kan hou nie. En dis nogal presies wat ons in hierdie Filippense teks sien. Om te verkry wat hy nie kan verloor nie. En saam met vier ander vriende van hom, uh het hulle begin uitreik na hierdie volk en net in 52 het hulle kontak gemaak. Hulle het met 'n vliegtye oor hulle gevlieg waar die stam was en hulle het geskenke in 'n mandjie afgegooi uh, na hulle toe. En op di manier het hulle probeer om 'n verhouding te begin bou met die mense daar. Na 'n paar maande van hierdie kontakte uh, het hulle uh, hulle gaan vestig daar, so 'n klein bietjie hoër op in 'n rivier by 'n klein dorpie en hulle het uh, van die ander Ohorani mense het hulle leer ken. Selfs een van hulle het hulle vlug in die vliegtye gegee om op di manier 'n soort van die vertroue te wen van die mense. En tu op 'n punt het hulle besluit maar hulle moet nou fisies uitreik en na 4 jaar se kontak maak en uitreik na Doarani. Het hierdie 5 man s'het hulle uitgeryk na hulle toe met 'n vliegtyd daar geland en en probeer om kontak te maak. En die gevolg was doodsgoed die die stam het weer aardig opgetree teenoor hulle en al van 5 van hulle het hulle uit die weg uitgerimel en almal doodgemaak. Nou sy vrou was toe 'n weduwee, Elisabeth. Hulle uh, het 'n 10-jarige dogtertjie, Valerie gehad. En uh, dit was 'n geweldige slag uh, vir vir almal wat betrokke was, maar uit die aard van saak ook vir hulle as 'n gesin. Wat dink jy het Elisabeth gedoen? Waar sê wat sou jy gedoen het in so 'n situasie? Wel, sy het die voorbeeld van Jesus gevolg. Sy het besluit sy gaan aangaan met die uitreik na hierdie huarani mense. So daar is baie weltertale, baie maklik tale uh gestudeer. Selfs Grieks en Latyn uh maar ook uiteindelik nou die Oranese se se taal en sy twee Oranese vroue het sy gevra om vir haar die taal te leer. Ja, hulle noem dit wou taal. En een van hulle, Dayuma, het uh toe na 2 jaar se taalstudie en 2 jaar se agterkom hoe dit werk en wat vir hulle belangrik is in Swaan. So, uh het sy gereël dat Elizabeth en haar dogtertjie Beverly kon gaan bly by hierdie oraniemense. Die mense wat haar man doodgemaak het, dat sy daar kon bly en vir hulle die evangelie kon begin vertel. En in 'n 2 jaar se tyd van 1958 tot 1960 het sy die evangelie so gebring dat die hele volk wat daar was, deur Jesus aanvaar het as hulle persoonlike saligmaker. En daarna het sy 'n groot uh, klomp ander werk gaan doen. Uh, sy was oor die Billy Graham Stichting was sy betrokke. En sy het 'n geweldige geseënde bediening in haar lewe gehad. Maar wat ons moet verstaan van Elisabeth, dat niemand het haar gedwing om dit te doen. Sy het doodgoeie na die Here geluister. Sy het die opoffering van haar man Jeem gesien en sy het besluit dat die opoffering wil sy eer en sy wil verder gaan en uitreik sodat hierdie mense regtig die boodskap van Jesus kan hoor. En sy het uiteindelik in haar in haar doel geslaag. En sy het 'n ongelooflike 'n pragtige praatjie op 'n punt gelewe. Uh, dit praat kies 'n naam is suffering is never for nothing. Wat eintlik ook die boodskap van hierdie uh, preek aan jou is. En ek gee 'n skakel op die web waar jy die YouTube video kan gaan kyk. Is so 2 uur lank uh, waar sy vertel haar hele eintlik haar hele lewensverhaal vertel, maar ook baie spesifiek oor hierdie uitdruk na hierdie stap. Want dit is wat God ook doen vir mense. As hulle die hoogste prys betaal, jy met die hoogste prys betaal. En as as Elisabeth bereid is om die hoogste prys te betaal, maar dit werk dat mense uiteindelik aan Here Jesus glo. Dan beloon hy hulle uh soos wat Paulus hierso in Filippense verder vir ons sê, hy ook vir Jesus beloning. Vers 9 tot 11 staan daar in Filippense 2. Vanweë hierdie gehoorsaamheid, hierdie gehoorsaamheid wat Jesus gehad het om homself te ontleer, om homself te sacrifice uh vir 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 ons as mense. Want weë hierdie gehoorsaamheid het God hom hoog opgehef en hom ver bo enige iemand of enigiets geëer, ooit sodat alle geskaapte wesens in die hemel en op die aarde, selfs al is hulle lankal dood in begrawe, hierdie Jesus Christus sal aanbid en 'n lofs sal uitroep dat hy die baas van alles is tot eer van God die Vader. En ek wil jou hiermee bemoedig. Dit is jy moet bereid om jou lewe verander op te offer. Dis jy moet bereid om te lewe vir die evangelie, want God beloon sulke gehoorsaam. Ha kom ons raak 'n bietjie prakties. Kom ons praat 'n bietjie oor emigrasie. Ek weet baie tieners, baie jong mense is ons stelp met oor wat in ons land gebeur, oor die geweld wat daar is, oor die diskriminasie, oor die verval, oor die korrupsie, oor die min moontlikhede wat daar vir sommige van ons bestaan om 'n uh, ordentlike loopbaan in die land te te volg. En uh, ek hoor by baie dat hulle wil net op 'n manier miskien 'n graad kry en dan net weggaan. Hulle wil net in 'n ander plek kom. Hulle wil net emigreer. 'n ander land gaan bly waar alles werk en waar mense uh uh weg van korrupsie af kan kom en jy 'n lewe vir jouself kan bou. Maar ek wil aan die hand van Jimmin Elisabeth se storie net vir jou die ding net so klein bietjie problematiseer. Want as jy regtig 'n verskil in hierdie lewe wil maak, dan moet jy vir jouself afvra of jy nie miskien op presies die regte plek is hier in Suid-Afrika nie. Ons bly in 'n sekere sin alreeds in Ecuador is dit reeds mense wat rondom ons is wat soos die ooranie is nie dieselfde nie maar mense wat soortgelyke uitdagings het en van ons sal dieselfde gevra word dat ons bereid moet wees om gehoorsaam te wees om uit te reik om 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 'n prys te betaal selfs te ly sodat daar verandering kan kom en 'n verskil kan kom in mense se lewens en ek wil jou uitnooi om net 'n bietjie te dink daaroor jy hoef nie na 'n ander land te gaan om 'n verskil daar te gemaak nie en baie keer is die verskil dan eintlik meer 'n verskil wat jy in jou eie lewe maak. Maar as jy hier bly, kan jy verskil hier maak met dit die geleenthede wat God vir jou gegee het met die gawes wat God vir jou gegee het en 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 met die die wyse waarop hy jou ook die gawes van die gees gee dat jy verskil hier kan maak. En dan wil ek in die tweede plek met jou praat oor roeping. Die Here het jou geseën met baie baie gawes. Hy het jou geseën met uh, geleerdheid. Hy het jou geseën met uh, geleenthede en jy kan dit gebruik om die sosiale leere, die ekonomiese leer, in die politieke leer en watter ander leer daar ook al is om dit te klim. Um uh, om baie geld te maak, om uh, om in 'n parallelle samelewing, dis wat in ons land gebeur. Daar's er 'n soort van 'n parallelle samelewing ontstaan waar ons wegkom van die armoede en ons eintlik net 'n lewe vir onsself skep. Here wil jou uitdaag om jou roeping nie net te verstaan om 'n lewe vir jouself te verseker. Maar om soos Jesus se lewe verander te verseker. Om soos Jesus en nie vas te klou aan alles wat jy het nie. Uh maar dit te gebruik. Jy's in te span in die proses om ander mense te bereik. Jesus het sy goddelike status gebruik om ons as mense te bereik. En watter status jy ook al het, watter geleentheid of watter gawe jy ook al het, die Here nooi jou eintlik om dit as jou roeping te sien, om dit vir ander mense te gebruik en in te span om ander mense te bereik. Ek sê of soos wat Jesus hierdie besluit uh, geneem het om ander mense, dit was hy, ons as mense te bereik, uh is dit 'n besluit wat hy self geneem het. Dit is iets wat iemand op jou kan afdwing en ek kan dit nie vir jou doen nie, jou ma of pa kan dit nie doen nie. Niemand anders kan besluit wat jy met jou lewe moet doen nie. Jy moet vrywillig besluit. En jy die besluit wat Jesus jou voorneem, uh, voor voor plaas is om 'n besluit te neem om iets met jou lewe te doen wat 'n verskil in ander mense se lewens maak. Om mense ook, soos wat Jesus mense versoen het met God, mense ook met God kan versoen. Soos dit Jim en Elizabeth Elliot om self bereid te wees om die hoogste prys te betaal sodat jy mense by God kan uitbring en jy die lig in hulle lewe kan raak, uh die natuurlike lig van God wat jy in hulle skyn sodat hulle uh versoen kan word met God. En ek weet dis 'n besluit wat jy moet neem uh soos wat Jim en Elizabeth Elliot dit moes neem uh en en in hulle kan jy 'n voorbeeld sien kan jy motiveer word kan jy bemoedig word om dieselfde te doen en as plaaslike mense dan kan uh ons Thea Hoffman uh, wat sy lewe gee vir bosslapers of mense wat op die straat is en hulle terugplaas in die samelewing en dit is 'n uitdagende werk daar's baie teleurstellings op die pad uh maar maar in 15 20 jaar het hy 150 mense teruggeplaas binne in die samelewing Dis sy beloning. Dit is 'n uh, manier waarop hy homself ingegiet het in ander mense se lewens en dit is die voordeel wat hy daaruit kry dat mense se lewens verander. Hy het 'n verskil gemaak en hy maak nog daagliks 'n verskil in mense se lewens. Ek wil jou uitdaag. Die keuse sal pynlik wees. Dit kan baie van jou kos. Wel, eintlik op 'n manier sal dit jou hele lewe kan kos. Maar suffering is never for nothing. Dit het 'n doel. 'n goddelike doel. Sê dis ja vir God se doel met jou lewe. Amen. Here ons leef baie keer so selfgerig. Net vir dit wat voorhande is, dit wat vir ons plesier gee, dit wat vir ons lyk asof dit ons gelukkig kan maak. En dit is baie keer dinge soos geld of vriende of status of prestasies. Maar Here Jesus, dit is nie hoe u geleef het nie. U het u self ontledig. U het dit afgelê wat vir u kosbaar was. U goddelike status, u godheid. Sodat u vir ons as mens kon beïnvloed, kon genees, kon bevry nou ons kon leer van God sodat ons u kan raaksien o, Vader. En aan u ons lewens kon wy. Vergifnis van sondes kon ontvang en die ewige lewe as 'n geskenk. En Here, dis die dis die tipe ding wat ons motiveer om ook ons eie lewe dan in diens van hierdie groot saak om mense met God te versoen. Om ons lewens daarvoor te gee. Niere ons wil vra dat u deur die gees van werk ons hart om die spesifieke ding wat u wil hê dat ons moet doen. Ons hele lewe lê voor ons oop. Want hierdie ding wat u wil hê, wat u met ons lewe wil bereik, dat ons oop sal raak om dit te hoor, danat te luister en om dit dan aan te gryp as die missie, as die roeping vir ons lewe. En mag u gees wonderlike dinge deur ons doen soos wat die gees ons lei op die pad wat u wil hê dat ons moet inslaan. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen. Mag die Here jou seën hierdie week met sy gawes en met geleenthede en veral met sy teenwoordigheid. Totsiens.